Goeiemorgen broer en zuster, vriend en vriendin. Ek groet jou vanmorgen in daardie wonderlijke, beminnelijke, soete naam van onze Heere Jesus Christus. Voordat ons verder gaan, kom ons sluit die oë. Heere onze God, almachtige Vader, Heere, ek bid dat vanmorgen, Heere, hier die woorde, my God, wat ek sal spreek, woorde sal wees, Heere, van die woorde, my God, wat opbou. Woorde, Heere, my God, wat u verheerlik. Heere, ek wil u loof en prijs vir Jesus Christus, die een wat vir ons genade bewerk het, die een wat verlossing en redding vir ons moontlik gemaak het. Daar die naam, Jesus Christus, wil ek loof. Daar die naam is die naam, o elke naam, en dit is die naam, my God, waar die wereld van moet weet, dit is die naam, my God, waarvan die wereld moet kennis dra, waar die wereld moet hoor, dit is die naam, in hierdie uur, wat ons nodig het, daar die naam, Jesus. Heer, ek wil bid vanmôre, Heere, dat die oor sal oop wees, die hart en die siel ontvanklik, Heere, vir die woord van een levende God. Heere, ek prys U en ek loof U in die naam van Jesus. Vriend en vriendin, broer en sister, as ek vanmôre 'n tema kan gee vir hierdie woord wat ek met jou wil deel, sal dit wees jou lewe voor en na jou redding. Jou lewe voor en na jou redding. Nou, een mens kan seker baie daaroor sê, en ek het in die laaste ruk soveel woord gehoor aangaande genade, en dit het my net laat besef, dat die mens bevind hom in 'n posisie waar dit met hom moeilik gaan. Hy bevind hom in 'n posisie waar hy nie 'n uitweg sien nie. Hy bevind hom in 'n posisie waar dit vir hom baie moeilik is, en nou begin hy gryp na alles wat hy aan die hande kan kry. En broer en suster, ongelukkig is dit ook baie hartseer, dat nie alles wat rondom genade uitgaan en gedeel word met mense, altyd die waarheid is nie, en dit klink verskriklik as ek dit vanmôre vir jou sê. So was dit ook al in die tyd van Paulus, soveel so dat Paulus 'n brief moes geskryf het aan die Romeine om hulle te verduidelik wat genade is, want hulle het heeltemal dit misverstaan. Hulle het heeltemal die verkeerde siening rondom genade gehad. Maar vanmôre wil ek 'n gedeelte lees wat Paulus ook aan die Efesiërs gedeel het. Want vanmôre wil ek met jou deel die genade wat God vir ons bewerk het, die genade wat hy deur Christus vir ons daar gestel het, sodat ons gered kan word. Daardie genade, as dit nie beskikbaar gestel is nie, sou daar geen redding kon plaasvind nie, sou geen mens se lewe kon verander nie. En Paulus het in die Efesiërs 'n gedeelte verduidelik, daar in Efese 2, waar hy sê verlossing uit genade, waar daar verlossing plaasvind uit die genade wat bewerk is, hoe ons gelyk het voordat genade bewerk is, hoe dit gelyk het in ons siel, hoe dit gelyk het in ons lewe. En ek dink, as jy hierdie gedeelte gaan deurlees, kry jy 'n baie goeie raamwerk, 'n baie goeie beeld van hoe die mens gelyk het en wat die genade vir ons bewerk het, wat die verlossing vir ons bewerk het, so dat ek en jy gered kan word, dat ons anders kan lyk. Want broer en suster, lyk dit nie vir jou baie keer in hierdie wêreld, of die mense sê, hulle is Christene, en of die mense praat oor die woord, en of die mense kerk toe gaan, maar daar is geen teken van hierdie bekering. Daar is geen teken van hoe groot hierdie genade en verlossing bewerk het, dat my lewe verander het
totaal en al nie. Mense hou nog vas aan sekere wereldse gedagtes. Mense hinker tussen twee gedagtes, soos wat Elia gesê het, toe hy die vuur uit die hemel neergebid het, voor dit vir die volk gesê het, julle hinker tussen twee gedagtes. En dit lyk vandag so, dat mense hinker tussen gedagtes, hinker tussen die genade wat gesien word uit die oog van die wêreld en die genade wat verlossing bewerk het. Kom ons gaan lees daar in Efesiërs 2. Verlossing uit genade. En julle het hy lewend gemaak, dis Christus, wat dood was deur die misdade en die sondes. Ons, ek en jy, vriend en vriendin, is mors dood. Dood as daar nie 'n werking in ons plaasvind nie. Is daar nie 'n verandering plaasvind nie. Is ek en jy dood. En dit klink verskriklik. Ek het altyd die stelling gemaak, waarom sou God 'n wese op hierdie aarde geplaas het, wat soveel vermoëns het, wat soveel karaktereienskappe het, wat soveel kan doen en wat soveel kan vermag, dat hy net 'n kort tydjie moet leef en daar vir hom geen nut daarna moet wees nie. Met ander woorde, daar moet soveel meer wees. Ek kan tog nie dink dat ek net gebore word om eenvoudig dood te gaan. Want wat is dan die nut daarvan om enigszins in hierdie wêreld te probeer goed doen as die gevolg vir almal dieselfde is? Maar hy sê ons is dood. Ons was eers dood. En dan sê hy vers 2, waarom julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag, van die lig, van die gees, wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die troon, net soos ook die ander. Hierdie troon is woede, vyandskap, wat teen ons sou uitgeoefen word. Ons was eers, voordat ek en jy, my broer en suster, tot bekering gekom het, dood. Ons was deelagtig in hierdie ongehoorsaamheid, deelagtig in die vyandskap teen God. Ek lees verder, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was, deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. Niks wat ek en jy kon doen nie. Niks wat ek en jy kon doen om hierdie toestand waarin die mens verval het, die toestand waarin hy homself bevind, hy kan homself nie daaruit help nie. Daar was geen manier nie. Daar moes 'n werking kom. Daar moes een aan 'n kruis sterf, een 'n prys betaal. As jy daar in Psalm 2 gaan lees, 'n wonderlike gesprek tussen die Vader en Jesus oor Jesus wat moet eis by die Vader 'n eiendom. 'n Eiendom wat hy moet eis, iets wat hy moet volbring. Toe hy uitgeroep het, dit is volbring, het hy dit bewerk, het hy dit te werking gestel, dat daar genade is, dat daar nou versoening plaasvind tussen die almagtige God en die mens wat in hierdie dooie toestand is. En hy sê, ook toe ons dood was deur die misdaad, lewend gemaak het saam met Christus, uit genade is julle gered en saam opgewek en saam laat sit in hemel, in die hemele in Christus Jesus, sodat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierendheid oor ons in Christus Jesus. Want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie. Dit is die gawe van God. Halleluja. Die gawe van God. Dat ek en jy kan verander. Dat ek en jy kan anders wees as wat net bloot eenvoudig 'n wese wat op hierdie aarde loop en hom maar toegee aan die begeerlikhede en die dinge van hierdie wêreld. 'n Wese wat kan heerskappy ontvang deur Christus om te heers oor die sonde, om te heers oor sy natuurlike vlees wat net wil doen
wat in hierdie wereld is. Een heerskappij wat ek en jy aan deelachtig kan worden. Een genadegave van God. Broeder en sister, ek en jy kan nie uit ons eie werke nie. Hy sê, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel geskapen in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, zodat ons daarin kan wandel. My tekstvers sal wees vers 1, en julle het hy lewend gemaakt wat dood was deur die misdade en die sondes, en ook vers 10, want ons is sy maaksel geskapen in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, zodat ons daarin kan wandel. God het vir my en jou genadegawe, Christus Jesus bewerk, zodat ek en jy verlos kan word van hierdie dooie toestand, van hierdie manier om in die lewe vasgevang te word, en net te dink, dit is die lewe. Ek het al baie keer gehoor, lewe hierdie lewe voluit, lewe jouself stikkend vir hierdie lewe, want dat is net een. Nee, my broer en sister, daar is een oorwinning, daar is een eeuwige lewe, daar is een prys, so groot, dat baie mense weet nie wat hierdie prys is nie. Hulle ken nie die prys nie, as jy toch in een marathon deelneem, of jy neem aan een competitie deel, dan is die eerste rede waarom jy baie keer deelneem of inskryf, die prys wat voorgehou word. Die lewe is waarlik een wedloop, soos Paulus dit beskryf, een wedloop waarin jy deelneem, en waarin jy aan sekere vereistes moet voldoen, zodat jy een eeuwige lewe kan beerwe. Soos ek gesê het, dit is glad nie vir my van enige sin, dat een wese wat geskaap is met intelligentie, een wese wat besit die vermoë om te kan dink, die wese wat besit die vermoë om te kan liefhê, daar die wese, maar net eenvoudig, deur 'n kortstondige tydperk van lewe op die aarde moet gaan, en dan nou niks van moet kom nie. En dit het Jesus ook gesien, en God die Vader het dit gesien, en daarom het hy genade bewerk, daarom het hy sy seun gestuur, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gestuur, sodat elkeen gered kan word, en nie verlore kan gaan. Elkeen gered kan word, en nie verlore kan gaan. So lief het hy die mens gehad, dit wat hy gemaak het in sy beeld, en daarom het hy genade bewerk, sodat ek en jy gered kan word, dat ons verlos kan word. Salvation is formed outside a choice. From the divine side, it is a seizing upon a apprehending, a conquest by the Most High God. Our accepting and willing are reactions rather than actions. The right of determination must always remain with God. Dit het A.B. Tauzer gesê. Hy het gesê dat dit bly 'n keuse. Redding bly 'n keuse. Dit is bewerk, maar dit bly vir my en jou, broer en suster, 'n keuse. Dit is 'n keuse wat jy uitoefen. 'N keuse wat tot jou kom. En weet jy, broer en suster, is dit nie so dat baie mense eers baie keer baie hard moet val, baie keer in so 'n blik wees, baie keer in so 'n toestand moet wees, dat hy besef, hy kan nie meer hier uitkom nie. Dat hy dan na God roep, uit sy siel uit, soos 'n hert smag na waterstrome, smag my siel na U, o Heer, skryf die psalmdigter. So met ander woorde, kom uitroep. En elkeen van ek en jy, broer en suster, of ons nou glo of nie glo nie, binne in ons is daar 'n uitroep na iets meer as ek en jy. Binne in my en jou is daar 'n uitroep na meer as wat ons is. En dan besef die mens, hy kan nie op sy eie nie. Dan neem die mens 'n keuse. Maar moet dit eers kom op daardie punt? Kan ek en jy nie daardie keuse net neem vandag? 'N keuse om hierdie genadegawe te aanvaar nie. Jy weet, daar het Jesus aan Maria gesê in Johannes 20 vers 17, raak my nie aan nie, want ek het nog
nie opgevaar na my vader nie, maar ga na my broers en sê vir hulle, ek vaar op na my vader en jylle vader en my God en jylle. Het doel. Daar in die tuin het sy hom nie herken nie. Daar na die opstaan, na uit die graf gekom het, het sy gedink, dit is een tuinier wat daar is, maar hy sê vir hom, moet my nie aanraak nie, ek wil nog opgaan. Ek moet hierdie ding voltrek, ek moet myself aan die vader gaan wys. En hier, bewerk hy vir my en jou genade, bewerk hy vir ons genade, daar staan in Johannes 10 vers 10, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes, ek het gekom dat jylle lewe in oorvloed kan hê, dat jylle lewe in oorvloed kan hê. Hy het vir my en jou gaan bewerk, lewe in oorvloed, Romeine 5 vers 6, sê, want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterf. Dit is verskriklike woorde, wat Paulus hier aan die Romeine sê, dat toe ook en jy nog goddeloos was, het Christus vir my en jou op die regte tyd gesterf. Hoeveel tyd is daar nog oor vir my en jou? Buiten jou natuurlijke, verganklike lichaam wat gaan vergaan, is jou tyd baie kort. En in daar die tyd, moet jy 'n keuse maak. 'N keuse wat bepaald, 'n aanduiding gaan uitoefen, van waar jy jou gaan bevind, nadat jy hier die wêreld, in hierdie lichamelike vorm verlaat het. Want hy sê baie duidelik, die verganklike kan nie die onverganklike ingaan. Broer en suster, Jesus Christus het vir my en jou bewerk, meer is wat ek en jy dink. Daar in Romeine 6 vers 23 sê dit, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus onse Here. Hierdie genadegawe bewerk verlossing. Hierdie genadegawe red ons uit die dood. Dit maak ons lewend. Jesus Christus maak jou lewend. Wanneer jy hom aanneem, dan begin die Gees van God in jou openbaar wie Christus is. My broer en suster, iemand wat hom in die wêreld bevind, kan onmoontlik nie weet wie Christus is nie. Dis net 'n naam. Dis iets wat opgeskryf is. Dis iets wat hy hoor. Maar die oomblik wanneer hy daardie naam aanroep en het in sy siel neem, daardie oomblik begin die Gees van God in jou werk. Soveel so dat jy niet gemaak word. In Johannes 3 moet Jesus aan Nicodemus verduidelik van wedergeboorte. Hy moet aan hom verduidelik dat jou lewe verander. Paulus is een wat het besef, hy verduidelik aan die Galasiërs, dat hy leef nie meer nie. Hy het gesterf, Christus leef in hom. Dis verskriklike woorde. Dit beteken, ek maak 'n keuse dat ek nie meer leef nie, maar dat Christus nou my leef. En daardie kan nie 'n ligtelike keuse wees. Dit kan nie net 'n hand opsteek wees en gou-gou agter iemand aan sê, hoorie, ek neem aan en ek weet nou wie Jesus is en nou is ek gered en ek gaan die ewige lewe kry nie. Dit klink verskriklik wat ek vir jou sê. Broer en suster, dis 'n werking. 'N genadegawe wat bewerk is deur God die Vader, sodat ek en jy verlos kan word uit ons dooie toestand wat ons sou verdien het, en dan verwerk hy verlossing. En dan, my broer en suster, bekeer ons ons. Ons is nie meer deelagtig in hierdie wêreld nie. Ons word nou kinders gelei deur die Gees van God, kragtens Romeine 8, word ons nou gelei deur die Gees van God. En as ons gelei word deur die Gees van God, vind daar bekering plaas. Bekering is 'n proses wat reg deur my en jou as kind van God se lewe sal plaasvind. Want alhoewel ons gaan struikel, alhoewel daar 'n stryd is, is die genade wat hy bewerk het, dat ek en jy kan by hom bly. Hy sê, hy is die goeie herder. As jy eenmal in sy hand is, kan niemand jou daaruit trek nie. Want as jy eenmal in sy hand is, en jy ervaar die liefde van die Here Onalmagtig, en jy ervaar die liefde wat Christus vir jou bewerk het, en jy ervaar die bekering en die verlossing wat hy vir jou bewerk het. Daar is soveel liedjies geskryf by die kruis. By die kruis, my broer en suster, by die kruis. As jy jou daar bevind het, by die kruis, en jy is saam met Christus gekruisig, verander jou lewe.
Verander jou lewe, want hy het vir jou genadegawe bewerk, sodat jy kan verander. Dat jy anders kan wees. Anders kan wees. Dat mense kan sien jy is anders. En broer en sister, ek hoef jou sê, dis 'n prys. Want wanneer jy anders is, dan vra die wêreld, hoekom is jy nie meer deel nie? Ag, weet jy, jy is maar net die ou wat altyd ietsie te sê het, of jy het maar altyd net, broer en sister, Jesus het nooit 'n geheim gemaak van hoe sy hart is nie. Nooit 'n geheim gemaak nie. Hy het sonde aangespreek. Hy het selfs Herodes 'n jakkels genoem. Hy het vir die skrifgeleerde Fariseërs wit gepleisterde grafstene. Hy het dit gespreek soos het is. Broer en sister, as ek vir jou kan sê, daar in Romeine 5 vers 10, want as ons, terwyl ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Nou dat ons versoen is, ons is gered deur die genade gawe, die genade wat hy bewerk het. Broer en suster, die genade kan vir jou niks beteken as jy in die wêreld lewe, en dit is verskriklike woorde. Die genade beteken niks vir 'n sondaar nie. Hy moet dit eers neem. Jy kan by 'n bank, kan jy gaan probeer geld vra wat hulle vir jou gesê, jy sê ek kan by julle geld vra. Maar as jy nie by daardie bank 'n rekening het nie, as jy nie gedeponeer het in dit nie, dan gaan jy 'n lening moet maak. Maar as jy by daardie bank 'n kliënt is, as jy by daardie bank is en jy het gebank en jy het geld bank, loop dit rente en jy kan die voordele geniet van dit wat hulle vir jou gee. Christus tree as 'n middelaar by God die Vader vir ons steeds in, kragtens Hebreërs, tree hy steeds vir ons in, Hebreërs 7. Hy leef, hy is aan die regterhand, hy tree nog steeds vir my en jou in. Daar is nog steeds vir my en jou waarde in die genade wat hy bewerk het. Dit is, as ek en jy 'n keuse gemaak het om hom te volg. Genade begin vir my en jou werk, omdat Christus geweet het, hierdie pad wat ek en jy loop, is 'n moeilike pad. En ons gaan struikel, en as daar nie genade beskikbaar is nie, hoe sal ons ooit die ewige lewe kan beerwe? Genade beteken soveel meer. Ek het nie genoeg tyd om dit vir jou te verduidelik nie. As ek vir jou in kort net die lewe kan verduidelik van hoe dit lyk na jy gered is, lyk dit as volg. Voor jy gered was, jy was deur God vervloek. Ja, jy was 'n vyand van God. Jy is 'n vyand, want God sê dat die lig en die duisternis kan nie meng nie. Die lig en die duisternis, hy sê moenie deelagtig wees nie. Jakobus skei 'n baie belangrike gedeelte hier vir my en jou. In Jakobus 1 vers 21 sê, daarom doen afstand van alle vuilheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Ontvang die genadegawe, neem dit sodat dit jou verlos, dat dit jou siel kan red. Ontvang daardie ingeplant, ontvang Jesus Christus. Doen afstand, nou is jy nie meer vervloek nie, jy is die voorwerp van God se liefde. Jy was dood as gevolg van jou sondes, jy is saam met Christus lewend gemaak, ons het dit gelees. Jy is saam met hom lewend gemaak, jy het die hoofstroom gevolg, jy kies Christus se pad. Dit is hoe die pad nou lyk na jy gered is. Jy was geestelik dood, jy leef vir ewig. Broer en suster, jy leef vir ewig. Weet ouers dat 'n lewe wat in hierdie lewe ingebring word, hulle ewige lewe inbring. Jy leef vir ewig. Hoe jy daardie ewige lewe gaan spandeer, my broer en suster, is die genade wat jy neem om verlos te kan word en gered word, sodat jy deelagtig in die woningskap kan wees by Christus Jesus. Hy het ons gesê, hy gaan vir ons 'n woning voorberei. Hy berei vir ons plek voor, daar's klare woning, hy gaan vir ons plek daar voorberei. Jy neem dit en jou plek daar word vir jou verseker deur Christus Jesus. En die genade help jou dat jy die pad van heiligmaking kan volg, dat as jy struikel, my broer en suster, en daarby sê dit nie dat jy mag sondig nie. Paulus het geskryf aan die Romeine in Romeine 6. Hy het gesê, hoe meer die genade toeneem, kan die sonde nie al hoe meer toeneem nie. Hy het vir hulle verduidelik dat die genade is beskikbaar, sodat wanneer daar
wie jou struikeling is. Jij kan bekeer en het recht maak met Christus, zodat die eeuwige lewe vir jou een versekering blijft. Jy kan toch ons nie aanhou sondig en net dink die genade gaan nou eenvoudig my help nie. Nee, broer en sister, daar moet verlossing plaasvind, dan vind daar een bekering en een redding plaas. Daar het een redding plaasgevind. En hierdie redding laat jou so lyk. Jy sê, jy was een vijand van God, jy is nou een kind van God. Jy sou deur God gestraf word. Uit genade is jy gered, alhoewel jy nog beproef kan word. Daar is een verskil tussen beproef en versoeking. Ons moet dit onthou, daar is werkelijk een verskil. Baie mense dink dieselfde, daar is een verskil. En dan, jy was in dienst van Satan, jy is in dienst van Christus. Jy leef jou, jy laat jou lei deur die sondige natuur, jy laat jou nou lei deur die gees van God. Ek wil net vir jou hierdie gedeelte, en daarmee wil ek afsluit, wat hy gesê het, wat Jakobus gesê het, daarin Jakobus 1 het hy gesê, daarvan op vers 13, laat niemand, as hy in versoeken kom, sê, ek word hier God versoek nie, want God kan hier die kwaad nie versoek word nie, dus kom ek vir jou gesê, daar is een verskil, word nie, en self versoek hy niemand nie, God versoek jou nie, maar hoor wat sê, maar elkeen wat versoek, as hy dier sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word, hoe makkelijk is het, nie om in my eie gedagtes, die begeerlikhede van die wereld raak te sien, die dinge van die wereld. Hoe makkelijk is het nie om te sê, jene, ek voel nou alleen, en ek gaan nou kompromeer, want anders is ek nie deel van hierdie groep nie. En dan word jy in daardie versoeke, nou word dit een begeerlikheid, en hy sê, daarna as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voor. Dan bring dit die dood voor. En daai dood, my broer en sister, is nog steeds, word hier God gestraf. As jy nie genade geneem het, verlos is, redding in jou plaas gevind het, gewederbaar is nie, kan genade jou nie help nie. Kan dit vir jou niks beteken nie. As jy sterf as 'n sondaar, sê die Bybel baie duidelik, gaan jy nie die ewige lewe saam met Christus beerwe nie, maar sal jy jou bevind in die hel. En dit is harde woorde. Weet jy, mense wil nie hierdie hoor nie. Dit is nie lekker om het te hoor nie. Want ons leef in een wereld waar God moet net goed doen aan ons. En hy wil net goed doen aan jou. Maar broer en sister, ek en jy het 'n keuse om te volg en te getuig van hom. Dit is 'n prys. Dit is 'n moeilike ding om te getuig van Christus. As jy daar by jou werk is en jy wil daar deel hê aan daardie partytjie. As jy daar by jou werk is en jy wil daar deel hê aan daardie gesprek wat dalk nie so welvoeglik is. Het is nie so maklik nie. Ek wil vir jou sê, dat Christus Jesus het vir my en jou soveel meer bewerk. Een genadegawe van oorvloed, dat ek en jy meer kan hê as wat ons nou het. Broer en sister, ek wil vir jou sê, dat Godse genade is vir jou beskikbaar. En as jy nog nie een volle oorgawe gemaakt het nie, en jy nog nie ten volle hierdie verstaan, broer en sister, wil ek vir jou bid, ek wil vir jou bid en intree saam met jou by God, dat die Gees dit in jou sal openbaar, en dat jy sal verstaan en weet hoe groot dit is wat Jesus vir jou bewerk het. Ek het nie genoeg tyd nie, en ek het nie genoeg woorde nie, en ek het seker nie genoeg begrip dalk om vir jou die volheid van genade te kan verduidelik nie, want het is eenvoudig net te groot. Eenvoudig net te groot, maar weet, dat dit bring vir jou verlossing. Broer en sister, kom ek en jy sluit die oor. Here, baie, baie dankie, my God, dat U, Christus Jesus, vir ons gestuur het. Een genade gawe, wat het moontlik maak dat ons verlos kan word, dat ons die ewige lewe kan beërwe saam met U, my Vader. Jesus het vir ons soveel bewerk, 'n hoëpriester wat vir ons ingegaan het, sodat ons kan volg en ons deelagtig kan wees in U koninkryk, deelgenootskap kan hê. Here, ek wil bid dat daar in die harte van die, my God, wat na U roep, 'n werking sal plaasvind, dat hulle sal sien, Here, wat U bewerk het. Here, dat daar verlossing sal plaasvind, Here,
dat hulle sal uitroep na U, my God, en sal weet, Jesus is die een wat red en verlos, en wat het vandag nog doen. Heer, ek wil U prys vir daardie naam. Ek wil U prys, Heere, vir alles wat Jesus Christus vir ons gedoen het, wat Hy vir ons bewerk het. Soveel dat ons nie eens in een preek of in een woordbediening dit kan oordra in al die woordeskat wat ons het nie. Heere, baie dankie daarvoor. Ek wil bid, Heere, dat die elkeen wat nou luister na hierdie boodskap, Heere, dat die in hulle sal werk, my God, dat die Gees in hulle sal openbaar, Jesus Christus, dat hulle sal weet, Heere, hulle hoef nie te bly in hierdie dooie toestand nie, maar daar is oorvoed van lewe in Christus. Heere, ek bid dit, omdat ek weet, Jesus leef, en omdat ek weet, Hy tree vir ons in, en ek bid dit, omdat ek weet, U is die almagtige God, by U is alles moontlik. Ek prys U en ek loof U in die naam van Jesus. Amen. Broer en suster, vriend en vriendin, weet dat Jesus het jou lief, maar jy, my vriend, vriendin, broer en suster, het 'n keuse. En daar die keuse gaan bepaal waar ek en jy ons gaan bevind. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Mag jy weet dat God die een is wat nog steeds red en nog steeds verlos. 'N Wonderlike dag in daardie soete naam van ons Here Jesus Christus.